Goeiedag en welkom terug by die oordenking. Is lekker om hierdie week saam met jou te kuier en ons is nog almal deel van hierdie span wat hierdie week speel en ek hoop regtig jy speel hierdie week saam met ons om God beter te leer ken. Nou in enige spel, in enige industrie is daar mense wat uitstaan, wat goed is in dit wat hulle doen en die wêreld sien hulle raak en almal ken hulle name en weet, eers maar daardie persoon is maar net briljant in dit wat hulle doen. Ons lees vandag van so 'n persoon wat hierdie spel van die lewe perfek gespeel het. Matteus 12 vers 18 tot 21. Kyk, my knegg wat ek uitverkies het, my geliefde in wie my siele welbehae het. Ek sal my gees op hom lê en hy sal aan die nasies die reg aankondig. Hy sal nie twis of uitroep nie en niemand sal sy stem op die strate hoor nie. 'n Geknakte riet sal hy nie verbreek nie en 'n lamp wat rook sal hy nie uitblus nie, totdat hy die reg tot oorwinning uitbring en op sy naam sal die heidene hoop. Jesus is hierdie knegg wat uitgekies is. Jesus is hierdie speler wat uitstaan. Dat die hele wêreld duisende jare daarna nog steeds oor hom praat en sê maar hy het hierdie spel, die spel van die lewe, perfek gespeel. Hy het dit op so 'n manier gespeel en hierdie teksvers begin met kyk. Kyk na hom, kyk hoe hy dinge gedoen het. Kyk hoe hy 'n geknakte riet nie breek nie en hoe hy dinge nie doodmaak wat uitgedoof is nie. Dit wat vandag wat God vir my en jou sê is, kyk na Jesus. Gaan kyk na sy lewe, bestudeer sy lewe, kyk hoe hy hierdie spel gespeel en skoei jou lewe daarop. Kyk na elke beweging wat hy gemaak het en dink, Jesus, maar ek wil ook so wees. Ek kan net by u leer en ek wil 'n analise doen van u lewe, want dit kan my lewe net help en dan wil ek hierdie spel van die lewe soos u speel. Wil jy nie vandag Jesus kies en sê, ek gaan u lewe bestudeer en na elke beweging kyk, sodat my lewe soos u sin kan lyk nie. Kom ons bid saam. Jesus, dankie vir die pragtige voorbeeld wat U vir ons is. Dankie dat ons opgewonde kan raak oor die lewe wat U geleef het en dat ons nou nog duisende jare hierna oor U kan praat en nie opgehou praat raak nie en kan vertel van, jy gesien wat hy daar gedoen het? Joh, kyk hoe hy daar opgetree en hoe hy daardie mense hanteer. Here, my gebed vir my en elkeen van ons wat hierdie hoor is dat ons so kan leef, dat ons U lewe bestudeer en elke dag U beweging so fyn dophou dat dit deel kan word van ons lewens. Help ons U in, maak ons oë en ons harte oop, dat ons U kan raak sien soos wat U hierdie spel gespeel het en geleef het. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie sterkte met Jesus se analise van sy lewe en mag jou lewe net elke dag beter en beter en meer soos syne lyk. Mooi bly, ons gesels môre verder. Totsiens.